Dit is een fantastische, lieflijke morgen. En hier die kerk is vol prachtige mensen. Sê toch die persoon na bij jou, nou praat hy die waarheid. Halleluja, die koning is hier. En hij verander nooit. So lief is wat hij voor u was, 2000 jaar geleden, dat is baie lang geleden, so lief is hy voor u vandaag. En hier liefde zal voor eeuwig blij. Halleluja. Ik wil vanmorgen graag met u praat oor net die thema, een goeie naam. Een goeie naam. Nou ja, ons lees in die Bijbel in Prediker 7 vers 1, een goeie naam is beter as goeie olie. Een goeie naam is die olie wat die ratte van enige geestelike of materiële transactie laat glad verloop. Een goeie naam is die wachtwoord voor die deur na elke succes. Dat is een goeie naam. Nou, ons lees in Handelinge, daar lees ons van Cornelius, en ons lees van Ananias, en hierdie mense sê die Bijbel het goeie name onder die Jode gehad. Nou, elke mense naam is vir hom baie belangrik. Daar kan een klompie mense daar een kan staan gesels, en dit gaan jou nie veel beindruk nie. Jy gaan nie daaraan stuur nie, totdat jy hoor iemand noem jou naam. En dan ga jy dadelijk rechtop staan, een bietjie nader staan. Van wie het jy nou gepraat? Wie zijn naam het jy genoem? Wat wil jy sê? Wie het het gesê? Een mens het onmiddellijk een belang wanneer jou naam genoem wordt. Ag, sê toch net vir iemand aan na by jou, sê, ek het een goeie naam. So wees gewaarsku. Daar is echter iets in die begrip goeie naam, wat ek dink vir baie mense een verborgenheid is. Nou, een verborgenheid is soos een skat, soos diamante, soos goud. Jy weet het is daar, maar jy kan het nog nie sien nie, jy moet begin grawe om by dit uit te kom. Jy moet het gaan soek, dit is daar. Nou in die begrip goeie naam, is daar een besondere skat en groot waarde, en ons gaan vanmorgen so'n bietjie delf in die rijkdom van hierdie besondere begrip. Ek lees vir jy in Markus 8 vers 34, Hy, dit is Jesus. Toe hy die skare saam met die disciples naam geroep het, sê hy vir hulle, wie achter my aan wil kom, moet homself verloën, sy kruis opneem en my volg. Nou, Jesus praat hier nie met sy disciples nie. Hy praat met die hele gehoor. Sy disciples kom en die hele skare kom saam met die disciples. Jesus kyk na hulle en hy sê vir hulle, die van julle wat achter my aan wil kom. Nou, wat is wie van julle wil kom? Dit is die van julle wat vrywillig besluit en sê, Here, ek wil achter u aangaan, ek wil u volg. Dis vrywillig. Hy sê, die van julle wat vrywillig achter my wil aankom,
die skryf in der waarheid in 'n sekere opsig hulle eie wil verder af, want dan sê die Here, hy sê, as jy agter my aan wil kom, dan moet jy jou kruis opneem en jy moet jouself verloon en dan moet jy my volg. Ons keuse hou net op die oomblik wanneer ons besluit het om totaal oor te gee aan Jesus. Dan het ons eintlik nie meer 'n keuse nie. Kom ons kyk wat sê Jesus in Lukas 9 vers 23. Hy sê vir almal, as iemand agter my wil kom, moet hy homself verloon en sy kruis elke dag opneem en my volg. Here Jesus, het ek reg gehoor, ek kom vrywillig. Nou sê jy dan, as ek verplig om elke dag as ek opstaan, my kruis op te neem, kruis van selfverloning en u te volg. Ja, dis precies. Nou, die vraag is nou, wat het Jesus daarby bedoel toe hy gesê het, jy moet jouself verloon as jy agter my wil aankom? Wel, as ons wil verstaan wat die Here Jesus daarby bedoel, dan moet ons ergens een voorbeeld in die Bybel gaan soek. En die beste voorbeeld wat ek aan kan dink, is die voorbeeld van Petrus. En kom ons kyk so 'n bietjie, wat het Petrus gedoen? Terwyl die mense besig was om Jesus net voor sy kruisiging te martel. Ons lees dit in Matteus 26 vanaf vers 67 tot 75. Toe het hulle in sy aangesig gespuug en hom met die vuist geslaan en ander het hom met stokke geslaan en gesê, profeteer vir ons Christus, wie is dit wat u geslaan het? En Petrus het buitenkant gesit in die binnenplaas van die paleis en 'n sekere diensmeisie het na hom gekom en gesê, jy was ook by Jesus die Galileer. Die Galileer. Maar hy het voor almal ontken en gesê, ek weet nie wat jy sê nie. En terwyl hy uitgaan na die poort toe, sien 'n ander diensmeisie om en sê vir die wat daar was, hier die een was ook by Jesus die Nasareener. En met 'n eed ontken hy dit weer. Ek ken die man nie. Maar 'n bietjie later kom die wat daar staan en sê vir Petrus, waarlik jy is ook een van hulle, want ook jou spraak maak jou bekend. Toe begin hy homself te verwens en te sweer, ek ken die man nie. En dadelik het die haan gekraai en Petrus het die woord van Jesus onthou wat hy gesê het, voor die haan kraai sal jy my 3 maal verloon. Wat het Petrus 3 maal daardie dag gedoen? Hy het Jesus 3 maal verloon. Nou goed, een diensmeisie kom by hom, sê vir hom, jy is ook mos Jesus' volgelinge, die man van Galilea. Nou, Galilea is die plek waar Jesus baie wonderwerke gedoen het. En een ander een kom by hom en sê, jy is ook mos nou Jesus, die ene wat van Nazareth afkom. Nou, die Jode het herhalend na Nazareth verwys, ook gesê, kan daar iets goeds uit Nazareth kom? Nou wat het Petrus gesê? Ek
Kenny, by implikasie, kom ons maak dit praktisch, by implikasie, het op een plek gesê, ek ken hier die goeie man van wie julle praat nie, ek ken hier die man wat al die wonderwerke doen nie, ek weet niks van hier die goeie man van wie julle praat nie. En met die andere geleentheid, ek ken hier die slechte man van wie julle praat nie, ek weet nie wie dit is nie, ek associeer my nie met hom nie. En so het hy Jesus verloon. En nou sê Jesus, jy moet jouself verloon. En as jy jouself verloon, dan moet jy van jouself sê wat Petrus daar die dag van Jesus gesê het. Jy moet jouself ook verloon en op 'n plek kom waar jy ook kan sê, ek ken nie hier die goeie ou van wie julle praat nie. Of ek ken nie hier die slechte ou van wie julle praat nie. Ek assosieer my nie met die persoon nie. Ek distansieer my van daar die persoon. Ek geef u vandag materiaal waarmee u kan werk vir die rest van u lewe en het gaan vir u net die pad vorentoe baie makliker maak. Jy kry mos mense wat na jou toe sal kom, maar jy is jou nie regtig goed gesind nie. Maar hy sal na jou toe kom en jou klop op die skouer gee en vir jou sê, Hai, maar jy is allemaal prachtig, weet jy, jy is so oulik en jy het die ding so wonderlik en so fantastisch gedoen. Ek bewonder jou. Dan sê jy, ach, baie dankie. Dan sal hy ou sê, dan sal hy aangaan en sê, ja man, weet jy, hy andere ou wat na die dag opgetree het, hy was daar aan baie treurig, jong. Jy weet, ons moet liever meer sulke mense soos jy kry, dan voel jy, hey man, ek wil by hierdie ou, wil ek my skaar, hy moet, ek, ons moet saam skouer, aan skouer moet ons werk, ons gaan saam een wenspan maak. Maar intussen is dit vals, hy doen dit met bybedoelings, hy doen dit terwille van homself, terwille van sy eie verskanste verkeerde motiewe, en terwille van sy eie verkeerde gesindheid. En dan skep hy partijskap. Nou wat met die mens dan? En dan sê, baie dankie vir die compliment. Maar Here, ek ken nie hier die goeie ou van wie hy praat nie. My oë is op Jesus. Ek verloon myself. Ek is nie te koop nie. Daar is nie 'n for sale bordjie op my nie. Ek is gekoop deur die kosbare bloed van die lam en nie deur goud of deur silwer nie. Ek is nie in die mark nie. Of iemand kan kom en sê, daar die slechte ou. Jy sien man, dat jy een atleet sal slecht sê hier van die kantlijn af, dan kan het ook wees dat die ou moedeloos sal word en ag, sommer net die strijd sal opgee en hier halfpad langs die baan gaan sit en sê, ag nie, wat hulle sê, ek is slecht, ek kan het nie maak nie. Jy sien, nou, betek hier dan gebeur dat die ou Satan, hy trek jou terug en ander keer stoot hy jou voorin toe. Ons is nie te koop nie, maak nie saak wat, mense sê nie, ek ken nie hierdie goeie ou nie, ek ken nie daar die slechte ou nie. Nou hierdie boodskap is vir dapper mense. Hoor jy wat ek sê? Hierdie boodskap is vir dapper mense. Sê toch net vir iemand, ek is dapper. Nee, ek het nie mooi gehoor nie, sê ek is dapper. Dankie, dankie, het my die toestemming gegee, ek kan maar aangaan. Ons delf in die rykdom van 'n goeie naam. Kom ons kyk eers na wat die wêreld met die kinders van God se name gemaak het en nog steeds doen. Kom ons kyk wat doen hulle. En het is Jesus self wat hier praat. Nou, die woordkie salig kan ons gaan opsoek in die HAT, die woordeboek. Dit beteken die hoogste vorm van geluk. Jy kan nie gelukkiger as dit nie. En nou kom Jesus en hy sê vir ons in Lukas 6 vers 22, hy sê, salig is julle, wanneer mense
julle haat en wanneer hulle julle verstoot en beledig en julle naam weggooi soos iets wat sleg is terwille van die seun van die mens. Wat het hulle gemaak met jou naam? Weggegooi, soos iets wat sleg is. Sê toch, weg is my naam. Sê dit weer, weg is my naam. Maar ek is gelukkig. Oeh, is maar een moeilike een. Maar nou goed. Ek is gelukkig. Al het ek nie meer een naam nie. Nee, goed, hier die skrifgedeelte sê nou, hy sê as jou naam weggooi terwille van die seun van die mens, en nou hoor ek baie mense sê, nee, maar hier die situasie het niks te doen gehad met die Here nie, niks te doen gehad met godsdienst nie. Hy het my sommer blatant beledig, sy het my sommer net so sleg gesê. Niks te doen gehad met Jesus nie. Nee, weet jy wat sê die Bybel? Ons hele lewe is terwille van Jesus. Die Bybel sê Romeine 14 vers 7, hy sê, niemand van ons leef vir homself nie. Jy is 24/7 in diens van Jesus. Galasiërs 2 vers 20, ek is met Christus gekruisig en ek leef nie meer nie, maar Christus leef in my. Sal ek vergeet toe my grootseun Dion, toe hy so jongknapie was, ons was enig daar in 'n beeskraal, en die mannetjie is mos nou dapper, heet, en sy paas ook ons nou hier, en hy stap hier tussen die beeste, en in een van die koeie kom staan so op sy voet. Daar die dag het ek gedink, die man begin nou jodel. Hy het geslaan en geskreeuw, maar al wat die beeste is net, Nou die vraag is nou net, hoe reageer ons wanneer iemand op ons tone trap? Dit wys dalk net hoeveel lewe daar nog in ons is. As jy dan elke dag die kruis van selfverloning moet opneem, dan hoef jy nie elke dag te lyk soos iemand wat die heel dag op pad is na haar begrafnis toe nie, maar dan moet jy die heel dag lyk soos 'n verrese Jesus, want dan is dit hy wat binne in jou leef. Halleluja! Het maak dan nie saak wie wat van jou sê of wie wat teen of vir jou doen nie. Al wat vir jou saak maak is die naam van Jesus. En ons gedra ons ten alle tye waardig terwille van die naam van Jesus. Ons as kinders van God in die koninkryk van die lig werk in teenoorgesteldes as die kinders van die duisternis. Ons werk in teenoorgesteldes. Ek lees dit vir die 1 Korintiërs 4 vers 12. Hy sê, word ons uitgeskel, dan seën ons. Word ons vervolg, ons verdra dit. Word ons belaster, jou naam belaster, ag, ons troos, soos uitvaagsels van die wêreld het ons geword, die afskraapsels van almal tot nou toe, sjoe, kan iemand jou nou slegter sê as dit? Maar dan sê Jesus, gelukkig is julle wanneer hierdie dinge met julle gebeur.
Want jy het jou kruis onself nou opgeneem en jy volg my. En ek weet precies waarin ek op pad is. Ja, wanneer ons lei ter wille van die naam van Jesus. Kom, ek lees net vir die skrif, 1 Timoteus 6 vers 1 sê, almal wat diensknegte onder 'n juk is, dit is 'n juk, enige plek waar jy werk. Hy sê, moet hulle eie Here alle eer waardig ag, sodat die naam van God en die leer nie belaster mag word nie. Wanneer jy aansoek gedoen het om 'n pos ergens om 'n werk in hierdie betrekking gekry, het jy die juk van daardie besigheid of van die bestuurder of van die voorsitter of die eienaar of wie ook al, het jy op jou skouers geneem en jy moet daardie persoon eer, want solank as wat jy trek vir daardie persoon werk, doen jy dit ook tot ere van sy naam, want sy naam mag nie belaster word nie. En dis al waaroor dit gaan. Halleluja! En laat jou baas jou maar dan belaster, maar net solang die naam van Jesus nie belaster word nie. Kyk, en ek het 'n daaglikse verantwoordelikheid, wanneer ons Jesus wil volg. En nou wil ek het vir die baie duidelik stel, stel al jou trofee, al jou medaljes en al jou sertifikate uit, waar almal dit kan sien. En as jy daar verby stap, kan jy met trots daarna kyk en daarvan praat en daaroor gesels. Maak vir jou nog meer by mekaar. En laat het vir ander 'n inspirasie wees, want jy het dit van God ontvang en jy mag dit nie wegsteek nie. Jy mag het ook nie vir jouself hou nie, jy moet het met ander deel. Maar een ding is baie seker, as jy by daar die klomp toekennings verby gestap het, dan wacht daar vir jou net buiten die huis, wacht daar vir jou een kruis wat jy moet optel, en onder daar die kruis van selfverloning, het jy jou eie wil afgelê, en onder daar die kruis van selfverloning, sterf jy jou eie naam af, en dan is al naam wat vir jou saak maak, die naam Jesus, halleluja. Hy het die dorings verdra terwille van hulle wie dit in sy kop ingedruk het. Hy het die geeseling verdra terwille van hulle wie hom gegeesel het. Hy het die bespotting en die hoon verdra en die vernedering verdra, terwille van hulle, wie hom bespot en gehoon en verneder het, het hy dit verdra. Hy het die bespieging verdra, terwille van hulle, wie op hom gespoeg het. Is ons regtig kruisdraers. Jesus sê, as jy achter my wil aankom, neem jou kruis, verloon jou elke dag, en dan moet jy my volg. Kom agter my aan. Kom agter my aan. Die verskil lê hierin. Dat die kruis wat Jesus dra, is die kruis wat ons saligmaker gedra het, wat die straf van die sonde was.
En dit het om gestraft tot die dood toe aan die kruis. Maar die kruis wat ek en u op onszelf moet neem, is niet daar die kruis nie. Dis die kruis van zelfverloning. En onder daar die kruis van zelfverloning heers Christus, die verreesene. Hij wat opgestaan het, en hij wat gesalf het, en hij wat een mandaat het om te zien en uit te stuur, en met kracht te laat manifesteer. Halleluja. En wanneer ek die kruis op my het, kan ek sê, maar Heere, die lig, die ek is sag en die las is lig, Heere, ek dra dit, ach, want al wat ek doen, ek hou my oë op Jesus, wanneer mense my wil ontspoor dier my te belaster en sleg te sê, dan sal ek onder hierdie kruis staan, ek sal my oë ophou, ek sal my oë vestig op Jesus, wat die kruis gedra het, tot die laaste druppel bloed op hierdie aarde geplof het, en ek sal achter hom aanstap en sê, no turning back, no turning back, I'm following Jesus. En wanneer iemand my goeie dinge toedig en haar is een verskanste agenda, en die ou vijand neig om my met hoogmoed te vul, dan sal ek ook sê, jou Satan, in die naam van Jesus, jy gaan my nie nou voor hem toe stoot nie, in die naam van Jesus, ek ken nie die man van wie jy praat nie, my oë is op Jesus gevestig, die leidsman en die volleinder van my geloof, wanneer iemand jou gaan sleg sê by die werk of wat ook al, wanneer dit al morgen gebeur, turn your eyes upon Jesus, and look full in his wonderful face, and the things of the earth will grow strangely dim in the light of his glory and of his grace. David sê, Psalm 23 vers 3, hy lei my in die spore van gerechtigheid om sy naam sonwil. Heere, terwille van u naam sal ek my gedra by die werk. Terwille van u naam sal ek my gedra in spitsverkeer. Terwille van u naam, sal ek skree op my man nie. Lukas 11 vers 2, daar sê Jesus, hy sê, wanneer julle bid, ons bid, sê, onse Vader wat in die hemel is, laat u naam geheilig word, laat u koninkryk kom, laat u wil geskied. Dan maak ons die sosiale haantjie wat elke oggend vroeg begin kraai het, omdat hy geglo dat die son opkom, net om na hom te kom luister nie. Mense kan so selfsugtig en wreed word, wanneer hulle eie naam begin verdedig, dan versamel hulle bewyse om die ander party slegter as hulle self te laat lyk. En dan gaan mediteer hieroor, en hy stoor dit, en so vergiftig hy sy eie denke, en hy vergiftig sy spraak, en hy maak sy eie lichaam siek. En die enigste medisyne daarvoor is, hier een woord, delete, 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 dit is wat Jesus met ons gedoen het, vergewe en ek dink nooit meer daar oor nie, oor wie sy naam gaan dit, al naam wat jy het om te verdedig, my broer en sister, al naam wat jy het om te verdedig, is die naam van Jesus. Die vraag is nou echter, het ek dan nou nie meer een naam nie, een goeie naam nie, en dan is die antwoord baie hard en duidelik, ja, jy het,
En as het asof ek die stem van God uit die hemel uit hoor, terwyl hy nog helder en duidelik sê, Jesaja 43 vers 1. Wees nie bevrees nie, ek het jou by jou naam geroep, jy is myne. Jou naam in sy mond het 'n ander betekenis as jou naam in mense se mond. Wanneer hy jou naam noem, is daar geen belastering in nie. Is daar geen belediging in nie. Is daar geen bedreiging in nie. Maak nie saak hoe ander mense jou naam gebruik of misbruik nie. Hy het vir jou met jou naam en al aan die kruis gesterf. En vandag sê hy vir jou, wees nie bevrees nie, ek sal jou nooit in die steek laat nie. Eer my naam en ek sal jou beloon. Sê dankie Here, ek het 'n goeie naam. In u, sê in u, het ek 'n goeie naam. Halleluja, ek ken 'n naam. Ek ken 'n naam. Dis kosbaar, ver bo alles. Halleluja. Ek ken 'n naam, dit is kosbaar, ver bo alles. Hierdie naam verruk my hele wese deur en deur. Die wonder van daardie naam is so onmeetbaar. Dit is die naam. Sy naam is Jesus, hy is my diepe Heer. O, dit roer my siel, wanneer ek dink aan Jesus. Die diepe naam, wat elke slag kan bevry. Om my sonde, daar is geen naam wat my ooit meer bekoel. Hierdie naam sal voortleef en dit sal vir ewig stand hou. Al sou koninkryke en al hul vorste ook neerval, die wonder van daardie naam is so onmeetbaar. Dit is die naam van Jesus, hy soms diep begeer. Amen. O, dit roer my siel, wanneer ek dink aan Jesus. Dan sal my insin dit. Kom ons staan as kom ons aan beton. Sy naam is voort aan elke ander naam. In sy naam het jy 'n goeie naam, op geen ander plek nie. Verdedig sy naam,
roep sy naam aan. Wat my Halleluja. Van zonde. Daar is Halleluja. Wat my naam meer wat my ooit meer bekoor. Halleluja, halleluja. Hoeveel namen. Halleluja, halleluja. Hoeveel namen het ons hier misschien op verkeerde plekken gestoor en ons het huiswerk en het is om te gaan delete en sy naam te verhef nie. Halleluja. Kom ons vat hier die boodskap as 'n verantwoordelikheid wat ons het om buite uit te leef. Kom ons bid saam. Vader, ons dank U vir die voorreg wat ons gehad het om vanmôre so by mekaar te kon kom. Dankie Here dat ons gelukkig kan wees onder die kruis van selfverloning omdat U as 'n verreese Christus onder daardie kruis leef en regeer. Mag U naam dan in en deur ons doen en late verheerlik word hierdie week waar ons ook al beweeg, sodat U naam die belaster sal word nie. Mag U goddelike vrede, genade en liefde en wysheid op elkeen rus om Jesus ontwil. Amen. Baie dankie, die Here seën u, groet mekaar met 'n vriendelike glimlag. Prys die Here.